So kom ons gaan gesels 'n bietjie met een van ons kontrakteurs by sy plek. My naam is Marie van Ascot Beds & Furniture. Ons is 'n maatskappy wat baie familie-georiënteerd is. Die hele familie is saam in die besigheid nou al vir 28 jaar en die besigheid klein begin. Stadig maar seker opgebou. Ons het op 'n stadium net 'n skuimrubber afdeling gehad waar ons vir mense baie gehelp het met skuimrubber is, net sowel. En dit het ons naderhand heeltemal oorgeskuif na net die bedafdeling. Gewone beddens en so het ons hom gebou vir al die jare saam. Hande gevat, hard gewerk, besigheid laat loop en selfs na my man se afsterwe het Leopold die volle leierskap gevat en uit baan gegaan, want ons het 'n mikpunt gehad. Ons glo ons moet doen wat ons die beste kan doen. En dit is om elkeen rustig te laat slaap in een van ons beddens. Wat vir my eintlik lekker is, is dat met al die jare saam het ons geleer wat om binne in 'n bed te sit. Mense besef nie altyd wat binne in daai matrasse ingaan nie. En daai tegnologie is uiters belangrik. En dit wat was vir ons belangrik dat ons al ons verkoopspersoon in die winkels opgelei het om vir hulle te sê hoe dis so. Dit en dat is in hierdie bed. Ons het hulle ook na die fabrieke toe gestuur vir opleiding. So hulle weet wat om vir die kliënt te sê as hy by Ascot instap vir 'n matras. Behalwe die beddens het ons ook 'n fantastiese reeks van slaapkamermeubels. Nou, ons hou stelle waar ons die kopstuk met net twee bedkassies het of ander stelle waar ons 'n speelkas by kan hê. So jou keuse is joune, afhangende van hoe groot jou kamer is. Kinders het ons die mooiste goedjies voor. En ons kan nie voorbly met daai dingetjie nie. Verskillende kleure wat beskikbaar is. Tot vir die heel kleintjies. Ons het nou 'n heerlike sessie wat ons hardloop met Bouou en dit is ons 'n verskriklik groot voorreg dat hulle ons genader het om hierdie ding saam met hulle te doen. Julle kan vir ons kry op Facebook, Ascot Beds & Furniture, of op Twitter, Ascot Beds, enigeen van daai. Daardie kompetisie wat ons hardloop, moet julle nie mis nie. Dit is 'n top bed. Wat ons gaan uitgee, 'n bed ter waarde van R15.000, wat jy kan wen, so hou ons dop. Nie net vir Ascot nie, ook vir Bouou, want hier het ons 'n kombinasie wat skrik vir niks.